Kijk, Boona's Koning is onbeskaamd etnische minderheidsfilm. Het is Afrikaanse fliek wat ons vir mense gemaakt het in Suid-Afrika wat Afrikaans praat. En dit is een komedie, dit is totaal ongesensor, dit is glad nie deur een filter nie, ons het om gemaakt soos wat ons wou maak, dit is die eerlijkste werk wat ek nog ooit gedoen het. Hulle kan verwag om baie te lach, en die wat nie lach nie, dit is ek seker gaan baie vies wees. Maar as jy nie van hierdie fliek hou nie, dan is hierdie fliek nie vir jou gemaakt nie. Dit is gemaakt vir daai jong mense wat fliek toe gaan. Dit is baie moeilik om dit te sê, want jy weet, vir verskillende mense is verskillende goed snaaks. Jy weet, vir my is poepgrappe verskrikkelijk snaaks. Vir ander mense is dit onbeskof. So, ek kan nie sê wat echt Suid-Afrikaanse humor is nie. Ek kan maar net sê wat ek gedoen het in Vetkoekpaleis en ook nie, en hy goed het gewerk. En het blyk my dat my humor, met my poepgrappe en al, half een groot aantrekkingskrag het vir ander mense. Ach, dat is net lekker lach humor. Down to earth, blue collar comedy. So, as hulle nou na Boona's is Koning gaan kyk, sê hulle sien precies wat ek bedoel by blue collar comedy. Dis vir gewone mense. Die snobs gaan het haat. Die mense wat van gedigte hou, gaan het haat. Maar dis nie vir hulle gemaakt nie. Soos ek gesê, dis my ongelooflik gewees om vir die eerste keer te werk, sonder enige censorship. Niemand het vir my gesê wat om te doen nie. Pieter en ek het hierdie fliek self gemaakt. Ons het self gaan soebat en smeek vir die geld. Niemand het vir ons gesê wat om te doen nie. En dit was net so bevrijdend om te doen precies net wat jy wil. Kalga-tonele. En Afrikaanse flieks is geneig om kunstig te wees en nie Kalga-tonele wat wil insit nie. Hierdie is soos een Afrikaanse American Pie. En dit is al wat mense van my en Pieter en Elke moet verwag. Ons het iets gemaakt wat entertaining is vir jong mense wat fliek toe gaan. En dit is Boona's Koning. The Sexual Awakening of Boona Pieterse. En dit is die kortste saan wat ek jou kan gee. Maar wat julle wel kan verwag is een absolute peak performance van Robbie Wessels. Hierdie ou sing goed en die feit dat sy goed so goed verkoop, sê vir jou hy sing goed. Maar sy spel is ongelooflik. En in hierdie fliek doen hy dit verskrikkelijk goed. Hy is een briljante komediese akteur. Sterk Unicorn het besluit, hulle gaan van hierdie jaar af flieks digitaal wys. Dit is flieks wat op HD geskiet is. En dit is 16:9 formaat high definition television. En dit is hoe ons die fliek geskiet het. Ons het dit op so'n camera geskiet. Dit is helemaal een nieuwe manier van werk. Jy hoef nie soveel verskrikkelijke lichte te hê soos voorheen nie. Dit maak die produksie miskien een bykie makkeliker vir klein independent companies soos ons om te maak. En ons is een van die eerste digitale releases in Suid-Afrika. Kijk, die ander hoofrol is basis Gerard Oordendaal, wat een baie oulike nieuwe acteur is. En dan het ons Pearly van Skalkwyk, wat vir ons baie van die Kalga-tonele gedoen het. Sy het een wonderlijke lijf van haar. En dan het ons een paar oud staatmakers ingesit, soos die formidabele Liz Meyring, en Ben Creer, en Robin Smith. Ek glo daar aan om in die klein rolletjies groot acteurs te sit, want jy weet, een gebouw is so goed soos sy saakste baksteen. En as jy goeie acteurs nie support roles het, dan skrik allemaal, jy weet, en dan gaan dit een goeie fliek wees, wat hierdie is. Ek suig dit hier uit my duim uit. Kyk, ons het net besluit, ons werk so lang in televisie waar alles soveel voorgeskryf word. Waar hulle vir jou sê, in jou story moet daar swart ou wees wat ryk is, en een wit ou is wat arm is, en een kleerling ou is wat een bestuurder is, en is so voorskryflik, jy kan nie geloof nie, allemaal koop in op het. Dit is absolute social engineering. Ek het besluit, ek gaan net een story skryf wat snaaks is.
Ek gaan net die karakters gebruik wat ek wil gebruik, wat snaaks is, wat met die story te doen het. Jy weet, as Wilbur Smith een boek gaan skryf, en hy kom na die tyd na jou toe met die boek, en jy sê, ja nou, hierdie boek is alright, maar ek dink jy moet hierdie karakter swart maak, en jy moet daai en een pink maak, want kyk, hier gaan alles in die media dees daar oor ras. Niks oor entertainment en stories, soos het moet wees, en as Wilbur Smith vir jou sê, voetsek. Ons moet terugkom by die idee wat ons mense stories vertel. En wie ook al in die story is, solank het in Suid-Afrikaanse stories, kan ek jou garantie gaan na swart indeer en wit mense en peerling mense en allerhande mense daar aanwees. En net soos ons hierdie Afrikaanse etnische minderheid film gemaakt het, moet die ander etnische groepe soos die Zulus en Kosas en die Indiërs en selfs leerling mense wat Engels praat, wat ook al, hulle moet allemaal gaan in etnische films hulle self maak. Solank het Suid-Afrikaans is, het ek nie ergens daarmee nie. Ek lees net unmitigated praise. Kritiek het ek net een antwoord voor, en dit is hierdie middel van vinger van my. Lekker. Dit is my antwoord vir kritiek. Ek gee nie soveel om oor wie wat in die koerant skryf nie, want hulle is nie mense vir wie ek het gemaakt het nie. Gewoonlik is die mense met die meeste kritiek, die bliksems wat nie eens fliek toe gaan nie, en die fliek nie eens gesien het nie, hulle gaan hom die meeste krediteer. Puna 2 is al op pad. Die draaiboek is al amper klaar geskryf, en afhangende van hoe goed die fliek doen, want jy weet, ons moet geld gebruik om die goed te maak, en is baie duur, gaan daar definitief een Puna 2 somme binnenkort wees. Ek doen het net vir vreugde. Nie, as jy nie werk geniet nie, moet jy dit nie doen nie. Want as jy dit nie geniet nie, hoe kan jy verwacht dat jou gehoor dit moet geniet? Ons het hierdie ding verskrikkelijk geniet. Ons het een lekker tyd gehad en ons het een lekker lachmovie gemaakt met Robbie Wessels in die hoofrol. Puna is koning wat jylle sal geniet.